Please announce yourself. I'd like to know who is live. Because you know that I am live, and therefore I know I need to know if you are live. Hello, Theon. Baie welkom. Kan allemaal mij mooi hoor. Welkom op hierdie heerlijke zondagavond bij ons aandienst, wel aandoordenking, maar basically ons aandienst. Old school aandiensttijd was 6:30, so ons het die 6:30 slot dan ook gebruik en ons val in op een oudtijdse aandiensttijd. Soos ek sê, hoop julle kan my hoor. Hallo, Theon, Irenke, Marianne, Theon. Het is lekker om julle te sien. Glo en vertrou julle gaan het saam met ons geniet vanavond. Met my lig so bietjie verstel. There we go. Blij jullie kan hoor. Hallo Jolandi. Woep woep. Very good. It's good to know. Ja, ons het ek het 'n lekker Sondag gehad. Ek was vanoggend bevoorreg, sal ek sê, om 'n pastoor in die voltydse bediening te bevestig, 'n jong pastoor wat sy studies en sy praktiese opleiding afgeleid en klaargemaak het, afstudeer het, en toe het ek vanoggend in die Kraaifontein omgeving by Fontein van Lewende Water, AGS, het ek opgetree in my amptelike hoedanigheid as visievoorzitter van ons gemeente netwerke en Oikos netwerk, en ek het om gaan orden. So ek was in een live fysische kerkgebouw en saam met 49 ander mense het ons diens gehad. En wat een interessante ondervinding. Ek kan vir jou sê, dit is nie aanbeveelbaar nie. Daar is niks normaal daaraan nie. Dit is totaal en al abnormaal. Kan nie sien hoe dit as kerk kan funksioneer nie. Afgesien van die feit dat ons mekaar fisies kan sien, is dit rarig abnormaal. Die stoele is 1,5 meter uit mekaar het geskuif gewees. Ons mag nie naby mekaar gekom het nie. Ons het deeltyd maskers aangehad terwyl ons gesing het. Ek het straks my masker afgehaal toe ek gepraat het. So dit is rarig vreemde setup. En as gemeente het ons besluit om eers weer by ons volgende kerkraadvergadering verder besluit te neem oor die opening van ons kerkgebou op 'n Sondag. Soos wat het tans lyk, word het my voorkom asof ons aangaan met ons huidige manier van Sondag doen. Ek voel dit is op hierdie stadium is dit vir my 'n beter opsie en 'n beter alternatief as om op 'n onnatuurlike en baie vreemde manier mekaar in lewende lywe te sien. Weet ons het, ek dink Matthys het dit volgend genoem, ons gaan die naweek wat kom met ons weer 'n drive-through, so dit gaan amazing wees en ek hoop om julle allemaal daar te sien. Dit gaan rarig great wees. Ons gaan soortgelyk aan laas keer gaan ons funksioneer en ons gaan kerk wees, eerder as net kerk hou. So ek is baie opgewonde om julle te sien en hoop julle allemaal kom val in volgende Sondag om, ek weet nie of die tyd bevestig is nie,
Maar ik denk ons kijkt weer naar tussen 11 en 12. Zo, ons zal het in die week nog steeds bevestigen. Maar ja, net een lekker incheck van mijn kant af. Verder gaat het goed met mij. Het gaat goed met ons gezin. Die girls is gezond. Alles loopt mooi. Hulle is terug by die school toe, as jy is, die laerskool waar hulle is, het hierdie week begin met al hulle grade behalwe graad R. So hulle het toestemming gekry by die onderwijsdepartement om vroeër hulle deure te open vir die kinders. En ja, so far so good, is ook maar 'n vreemde situasie. Maar ek moet sê die kinders geniet dit ten spyte daarvan. En uiteraard is kinders meer aanpasbaar as volwassenes. Geen wonder Jesus het gesê, ons moet weer soos kinders word nie. So, ja, spectaculair geleentheid vir ons om as groot mense net weer bietjie boeke op te maak en bestek te neem van ons eie lewens en net weer te dink oor wat is belangrik vir ons en wat het ons as belangrik geag en net bietjie kyk oor wat se groei opportunities daar vir ons is, want in hierdie tyd is daar fenominale groei opportunities. Ek is genoodsaak gewees die afgelope tyd om my video editing skills op te skerp, en as jy my preek op 'n Sondag kyk, dan wil ek vir jou sê, as daar foute is, is dit alles my skuld. Ek neem dit self op, edit dit self, ek laai dit self op YouTube, ek doen alles self, en so dit het my geforseer om te groei. En ek hoop in hierdie tyd het jy ook geleenthede gehad waar jy kon groei. En miskien is dit nie noodwendig in 'n skill wat jy aangeleer het nie, maar dit het dalk te doen met jou persoonlike lewe en die manier hoe jy lewe, dalk te doen met die manier hoe jy dink, dalk jou geloofslewe. So ek hoop rarig dat jy in hierdie tyd gegroei het as mens. Don't ever let a good crisis go to waste, sê een van my vriende altyd. So, ja, hallo Nicolette, lekker om jou ook te sien. Annemarie, welkom. Ek sien ons is bietjie min vanavond. Ek gaan nie dat dit my afsit nie. So ek gaan eers Hebreërs 11 vers 6 lees, en julle het dit vanoggend gehoor in my boodskap. Maar luister hierso, as jy nie glo nie, is dit onmoontlik om God tevrede te stel. Wie tot God wil nader, moet glo dat hy werklik daar is, en dat hy die wat na hom soek, beloon. As jy nie glo nie, is dit onmoontlik om God tevrede te stel, en wie tot God wil nader, moet glo dat hy werklik daar is, en dat hy die wat na hom soek, beloon. So, dis ons vertrekpunt. Dis onmoontlik om God te behaag en tevrede te stel, as ons nie glo nie. Want God is onsigbaar, onsienbaar. En toch is hy sienbaar in alles rondom ons. Is hy aktief en betrokke in alles. Maar as jy nie na hom kyk, of na die wêreld kyk, deur 'n lens van geloof nie, gaan jy nooit by hom kan uitkom nie. Gaan jy nooit hom kan sien nie. So, om hom tevrede te stel is om na hom toe te kom met die idee in jou kop en in jou hart dat hy wel daar is. As jy bid, bid jy in geloof dat hy hoor. As jy lees, Bybel lees, lees jy in geloof dat dit wat daar staan gebeur het, op een of ander manier, het sy, of dit allegories gestel is, en of het fisies gebeur het, maar dat dit wat daar gebeur en dit wat daar staan, goddelik geïnspireer is en dat het vir jou iets kan beteken en iets van Godse wese vertel. En as jy na hom nader
met daardie ingesteldheid. En als je hem zoekt met daardie ingesteldheid, dan beloon hy jou. Ik love daar. Dan is daar een beloning. Dan is daar een treat, een doggy treat, een beano, een marshmallow, een sparkle sweetie. Dan is daar iets. En God treats is die beste treats. Want is die treats wat jy nodig het. Is die treats wat jou lewe gee. Is die treats wat jou oorweldig. En wat jou herinner dat jy nie jouself verbeel nie. Maar dat hy rarig is. Kom ons bid. Here, ons so dankbaar vir oomblikke soos hierdie opportunities om net te kan connect rondom die woord en alles het 'n one-way conversation met my wat die hele tyd praat in 'n mikrofoon en oor 'n kamera. Here, mag ons deur ons harte en deur die gees net so connected wees in hierdie oomblik. Maak die skrif lewendig, maak het oop, en mag ons hier wegstap met die wete dat ons 'n ontmoeting gehad het met die enig lewende God. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. So, is hier nog mense? Waar is julle? Openbaar jouself. So, Handelinge 17, en hier is net so amazing passage wat ek net weer raak gelees het, en wat ek nie anders kon as om vanavond met julle te deel nie. Paulus, vaderland, het ek nou net weer onlangs een bietjie van een waardering gekry vir Paulus. En is net bloot omdat ons Paulus gelees het in Galasiërs die afgelope tyd as mannengroep. Ek het net weer van vooraf net gehoor wat sy hart is. Partykeer vergeet sy hart is Christus. Maar hier is een fascinating stuk in Handelinge 17, en ek gaan lees hier vanaf vers 16. Hy kom uit Thessalonica uit, en toe van Thessalonica af is hy verdryf, en toe gaan hy Berea toe, en in Berea uit het hy ook weer gegaan en gevlug, want die mense wou van hom ontsla raak. Jy sien, die probleem met Paulus is, hy het die establishment altyd gechallenged, en die establishment wat hy gechallenged is die religious establishment. Die religious establishment is die gevaarlikste establishment om te challenge. Vraag vir Donald Trump, dis hoekom hy die mag het, want die religious establishment het hom daar geplaas, want sy grootste fanbase, en ek sê precies dit wat het is, fanbase is onder die evangelical Christians, en specifiek die wit evangelical Christians. So die religious establishment in Amerika het vir Donald Trump as hulle president daar gestel. En die oomblik as jy uitspreek teen die establishment, dan gaan jy gebrand word. En ek sê gebrand, ek bedoel het figuurlik, behalwe tensy dat die Ku Klux Klan is, dan gaan hulle jou fisies wil brand of so. Maar ek bedoel het natuurlijk heeltemal metafories, jy gaan gebrand word. En die religious establishment is die establishment wat hulle mes ingaat het vir Paulus. En dit het uiteindelik natuurlijk sy lewe ook gekos. Maar oral waar hy gegaan het, het hy Christus Jesus verkondig. Jesus Christus gekruisig deur die religious establishment en opgestaan. En dis hierdie story wat hy oral verkondig het, wat mense totaal nou ontstel het. Hoe kan jy sê dat hy die seun van God is? Hoe kan jy sê dat hy opgestaan het? Hoe kan jy sê wat jy gesê het? Dit is onaanvaarbaar. En hy het homself natuurlik nou nie dat afskrik nie en groot geluide gemaak, totdat hy in Athene gekom het. En in Athene is 'n baie interessante tyd vir hom gewees, en dis waar ons die story gaan optel. En ek gaan het lees, en ek gaan so 'n bietjie konteks gee, en dan wil ek so 1 of 2 punte uit het uithaal. So, bear with me, hierdie is rarig fascinating, en ek hoop dit beteken vir jou iets vanaand. In Athene, terwyl Paulus in Athene op Silas en Timotheus gewag het, want Silas en Timotheus het hom uit Berea uitgestuur en gesê, gaan jy eerder net, ons sal nie bly, het hy in die stad gaan rondloop. So 'n bietjie soos 'n toerist homself gedra.
Oorals in die stad het hy op die een of ander tempel of afgodsbeeld afgekom. En Paulus het toe na die sinagoge toe gegaan. En daar het hy behoorlik onder die Jode en diegene wat hulle tot die Jodendom bekeer het ingeklim, omdat hulle al die heidense praktyke in hulle stad duld. Paulus het ook op die marktplein met die mense oor Jesus begin praat. Ek sien julle sê, apparently sê julle wat Jode is en julle wat in die sinagoges is, dat julle die enige ware God aanbid. Maar terselfde tyd is julle nie bereid om die boot te skud en 'n alternatiewe view daar te stel nie. Om juist julle monotheïstiese godsdienst daar te stel tussen hierdie klomp pantheïste wat glo elke liewe ding is God en daar is net jare se gode en alles word aanbid. Hoe kan julle dit duld? Julle sê julle aanbid die ware God, maar in julle versuim om te praat as julle besig om eindelijk julleself te openbaar as mense wat nie die waarheid beet het. Dis eintlik wat ek vir hulle sê. En dan sê hy, okay, so as julle nie iets gaan sê daaroor nie, dan gaan ek vir julle iets, dan gaan ek praat, en ek gaan met mense praat oor Jesus, want dis al wat ek kan praat, dis ek kan Jesus praat. 'N groep persone wat die filosofiese beskouwings van die Epikureërs en die stoïsynig aangehang het en met Paulus begin stry. Nou, dis twee faksies in 'n filosofiese in 'n filosofiese kultuur, die Grieke natuurlik, die Platoïste, mense waar filosofie as lering al ontstaan het. Waar daar gedebatteer is en gefilosofeer is oor die lewe, die oorsprong van die lewe. Lewe buite tyd en ruimte, lewe na die dood, die samenstelling van die mens, hoekom die mens anders as 'n dier is, of nie anders as 'n dier is nie. En die Epikureërs en die Stoïsyne was twee van die grootste faksies gewees. En die Epikureërs was ouens wat net in kort en letterlik basies, precies wat hulle geglo het was, jy kan jouself geniet en die lewe moet geniet word deur partytjie te hou. En as ek sê partytjie, dan praat ek van vergrype, vreselike goed te doen. So vergryp jou aan drank, vergryp jou aan vrouens en aan klein seentjies, vergryp jou aan allerhande oordadigheid. En dit is deur daai lens wat jy die lewe sou sien. Dit was natuurlik ander uitkyke wat hulle ook gehad het, maar dit was van hulle grootste fokuspunte gewees. Vergryp jou maar ook net op 'n punt. So dis so half dubbelstandaarde. En dan die Stoïsyne het geglo dat dat alles letterlik te vergeefs is. En dat alles nietig is. En dat alles gaan eindig. En dat alles nie noodwendig positief is nie. Daar was nie vreeslike hoopvolle uitkyk op die lewe gewees nie. So dit was twee groot faksies en hulle het het 'n redelike aanhang gehad. En Paulus het met hulle aan die stry geraak, want obviously het sy teologie bietjie gebots met hulle lewensfilosofie. Party van hulle het hom sommer openlik beledig. Wat 'n nonsens is dit wat hierdie man kwyt raak? Het hy nie 'n idee wat hy sê met al die stories wat hy vertel nie? En ander was egter nuuskierig toe hulle hoor hoe hy oor Jesus en sy opstanding uit die dood het gepraat het. So Paulus het 'n ander morele stelsel kom neersit. Hy het 'n ander idee gehad oor wie God was. Hy het 'n ander idee gehad oor die sin van die lewe. Ek meen, ons weet hy Korintiërs geskryf het oor die liefde gepraat. Ek meen, hy het oor die gees gepraat. Hy het oor 'n klomp goed gepraat wat hierdie mense net totaal en al geflabbergast het en wat vir hulle heeltemal 'n ander manier van dink was. En hulle was nie almal happy nie, maar party van hulle het gedink, ooh, hier's iets anders daar. Die mense het met Paulus gereël, die mense wat gesê het, hier is 'n nuwe godsdienst waarvan ons meer moet hoor, om 'n openbare toespraak op die Areopagus te kom hou. Kom vertel 'n bietjie vir ons van hierdie nuwe godsdienst van jou, het hulle gesê.
ons is nieuwsgierig om meer daarover te weten. Jij zegt zulke snaakse dingen. Waar kom jij daar aan? Athene was een stad voor nieuwe dingen. Al wat inwoner en bezoeker aan die stad was, wou weet van die jongste filosofie en godsdienst was en daarom dat die mensen so nieuwsgierig was om te horen wat Paulus te sê gehad het. Nou die Areopagus was een plek geweest, die hoogste hof in Athene, waar daar moordzaken aangehoor is, mense wat ander mense ernstig beseer het, sy sake is aangehoor, en dan ook godsdienstige sake is hier gehoor. So hierdie was die elitistische mense wat gesit het by die Areopagus. Dit was die slimmes, die intellektueles, dis soos die universiteit amper. Die mense wat rarig verstaan gehad het in daai tyd van die lewe en van alles wat daarmee gepaard gaan, was deel van die Areopagus. Jy het 'n lid geword van die Areopagus en jy daar gesit, deel van 'n skare wat stories aangehoor het en heel dag kommentaar gelewer het op dit wat jy hoor. So daar was heavy debat gevoer, het was een vreselike vibrant en intellektuele omgeving gewees en nie enige ou daar kon praat nie. Nie enige ou daar kon sy saak omstel het nie. Jy moes iemand gewees het wat sin praat, wat iets gehad het om by te voeg tot die debat en tot die gesprek te kon bydra. En Paulus was so iemand gewees. Daar is nie noodwendig hierdie verskriklike groot verwydering tussen om Christen te wees en om intellektueel te wees nie. Dit is interessant in die traditie waarin ek groot geword het, was daar 'n baie groter klem geplaas op die geestelike. Met ander woorde, jy moet nie hoef te verstaan nie, jy moet net glo. So alles wat oor die verstand gegaan het, is bevraagteken. Byvoorbeeld, baie ouer mense wat groot geword het in die Pinkster traditie van ons, sal vir jou sê hoe hulle, toe hulle klein was, agterdogtig was oor medisyne en agterdogtig was oor dokters. Baie van hulle sou nooit dokter toe gegaan het nie, baie van hulle sou nooit medisyne geneem het of pille gedrink het of enigiets gedoen het nie, want dit is uit die hel uit. So daar is hierdie vloot verwydering tussen die geestelike en die intellektuele. En hier kom Paulus en eintlik wat hy doen is hy is in skerp teenstelling met ons eie tradisie en hoewel hy oor en vir ons eie tradisie 'n klomp werk gedoen het deur te skryf oor die Gees en te skryf oor die werking van die Gees, is dit vir my baie interessant dat ons uit die oog verloor dat Paulus 'n huge intellect gehad het, 'n baie slim man was en wat met die bestes kon debatteer. En as jy gaan lees oor hierdie stories, jy lees dat hy dat hierdie toespraak 'n vername toespraak was. Dat historici en teoloë praat oor die manier hoe Paulus hierdie ding benader het. Hulle sien natuurlik die toespraak wat hy lewer nou, wat ek gaan lees, was onmoontlik nie 2 minute lank soos wat jy dit lees nie. Dis basically die essence van dit. Maar hulle sê hierdie toespraak moes regtig lywig gewees het. Want daar was geen insigte gewees wat hulle in ag geneem het nie. Niemand het bygedra tot die gesprek nie. Paulus het letterlik gepraat in 'n monoloog en mense net totaal oorweldig met sy perspektief. So hier's 'n ou wat nie bang was om Christendom en intellektualisme met mekaar te meng nie en met mekaar te trou nie. Dis iets om te leer. Jy moet jou brein gebruik. Dis eintlik basically wat ek vir jou sê. Gebruik asseblief jou brein. Moenie net goeters blindelings glo nie. Dis wat my so kwaad maak van Christene in hierdie tyd, is dat ons enige tweede conspiracy theory glo in die eerste plek. Dit nie onderhewig maak aan 'n klomp intellektuele kritiek nie. Ons sal net goeders opslurp. Ons sal luister na predikers, ons sal luister na ouens wat sê hulle het nou die nuutste goeders ontdek en ons sal nie dit verder en weier vat nie. Ons sal nie gaan lees daaroor nie. Ons sal blindelings goed share op Facebook, ons sal goeders
stellings maak, maar ons sal niks weet eintlik daarvan nie, want ons het nie gelees daaroor nie. Nee, ek het nie nodig om verder te lees daaroor nie, want dit wat ek hoor hier, resonate met my gees. Moenie jouself openbaar as 'n moroni asseblief. Christen is nie moroni nie. Ons is mense met 'n intellek wat gelei word deur die gees. So jy moet 'n geïntegreerde mens wees. Kan nie jou brein afskakel nie. Die Here het vir jou brein gegee, so gebruik dit asseblief. Vaderland. So, lang story. Paulus preek op die Areopagus, op die heuwel. Hulle noem het in Engels, verwys dit dan as Mars Hill. Paulus het in die middel van die Areopagus gaan staan en met die mense begin praat. Geagte mense van Athene, ek kan sien dat julle baie godsdienstig is. Nou die dag toe ek hier aankom, het ek na julle tempels en die beelde van julle gode geloop en kyk. En toe kom ek op 'n altaar af met die woorde daarop, aan die God wat niemand ken nie. In die Engels, to an unknown God. Aan 'n onbekende God, sê die ou vertaling. Ek wil nou met julle praat oor hierdie God wat julle dien, sonder dat julle hom behoorlik ken. Dit is hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy regeer oor alles in die lig bokant julle en oor alles op die grond. Hy bly nie in die een of ander tempel wat deur mense gebou is nie. Daarvoor is hy heeltemal te groot en te belangrik. Hy het ook nie nodig dat mense hom van die oggend tot die aand moet bedien met allerlei offers nie. Die God van wie ek julle vertel, is nie van ons mense afhanklik nie. Hy het alles op die aarde gemaak, ook elkeen van julle. Dit was 'n ander perspektief hier. Hier het dit it just blew them out of the water. Dit is hy wat sorg dat ons elke dag asemhaal. Dit alles het begin toe hy lank terug die heel eerste mens gemaak het van wie al die volke afstam wat nou op die aarde woon. God het toe vir elke volke plek gegee om te bly. Hy het ook besluit hoe lank hulle daar sou bly. God wil hê dat al die volke op die aarde hom moet ken. Hy wil hê dat ons almal voor hom moet buig. Gelukkig is God naby aan ons almal. En omdat God so baie vir ons omgee, sorg hy dat ons almal elke dag kan oorleef en rond beweeg. Ons bestaan slegs omdat hy dit so wil. Een van julle digters het dit mooi opgesom toe hy gesê het, ons is deur God gemaak, ons behoort aan hom. As dit dan waar is dat almal aan God behoort en dat ons van hom afkom, is dit mos dom te dink dat iemand 'n beeld van hom kan maak. Dit is bloot 'n menslike vindingrykheid om afgodsbeelde te maak. Vers 28 is profound, want wat Paulus hier doen is hy haal eintlik twee van hulle grootste filosofe van hulle tyd aan. En hy gebruik hulle eie woorde op skerp intellektuele wyse om hulle oor te haal en hulle koppe te draai en hulle te vertel van hierdie God waarvan hulle eintlik nie weet nie, maar waarvan hulle skryf. In die Engels is dit in him we move and have our being, sê Handelinge 17 vers 28. Omdat God so baie vir ons omgee, sorg dat ons allemaal elke dag kan leef en rondbeweeg. Ons bestaan slegs omdat hy dit so wil. En een van julle digters het baie mooi opgesom toe gesê, ons is deur God gemaakt. Ons behoort aan hom. En dan vers 30, vir 'n lang tyd het die meeste mense op aarde niks van God af geweet nie. Gelukkig het hy dit nie teen hulle gehou nie, maar daardie dae is nou vir goed verby. Nou vertel ek julle die waarheid oor hom, sodat julle en al die ander mense op aarde kan ophou om in sonde te leef. Want God het besluit dat daar 'n dag sal aanbreek waarop hy almal op die aarde regverdig gaan oordeel. Hy het 'n baie belangrike man aangestel om op daardie dag as regter op te tree. Hierdie man is deur God lewendig gemaak nadat hy dood was. Almal weet tog al teen hierdie tyd van hom. Toe die mense hoor hoe Paulus sê dat Jesus lewendig geword het, het hulle hom hardop uitgelag. Ander was egter nie so skepties nie. Vertel ons nog meer. Ons wil graag nog hieroor hoor. Het hulle vir Paulus gesê. Hy het egter genoeg van hulle gehad en besluit om liewer te vertrek. Toch het 'n groepie mense in Jesus begin glo en by Paulus aangesluit. Onder hulle was Dionysius, die Areopagiet, een van die lede van die Areopagus, as ook 'n vrou met die naam Damaris en nog 'n paar ander. Paulus kom en hy op 'n baie, baie skerp en slim manier interact with the intellectual elite en kom drop 'n bom in hulle teenwoordigheid deur vir hulle te kom wys wie die God is wat hulle die heeltyd nog miskyk. Al hulle ander gode is uitgefigure. Al hulle ander gode
het een oorsprong, alle andere goede, het een heenkome, een plek waar hulle is, alle andere goede, het persoonlikhede, en kan uitgeredeneer en beredeneer word. En hy verwys specifiek na hulle, wanneer hy in Athene rondstap en hy sien hulle, oral gode, afgodsbeelde. Natuurlijk in die 20 van hulle myn gode, nê, Zeus en al hierdie ek kan nie eens al die ander karakters se name onthou nie. En dan 'n hordes ander lesser gods. Maar dan is het interessant dat hy afkom op 'n steen wat sê steen van die onbekende god, die unknown god, en dan sê hy hier is die een wat julle eintlik soek. Hier is die een wat julle eintlik soek. Kom ons bring dit terug Suid-Afrika toe, wêreld toe, aarde toe, nou toe, 2000 jaar later. Hulle sê hierdie het hom afgespeel so in die 50s na Christus. So sê 2000 jaar terug. Afgodsbeelde all over the show. Wat is die afgodsbeelde van ons tyd? Wat is die goed van ons tyd? Wat ons stabiliteit bring? Wat is die goed van die hier en die nou? Waarop ons hoop bou? Wat is daai goed? Ha? Wat is dit? In die hier en die nou. Ek gaan vir jou sê wat dit is. Die afgode wat ons aanbid. Is ons sekuriteit, stabiliteit, sosiale aansien, is ons geld, afgodsbeelde, is ons ekonomie, is ons kultuur, is ons ras, is ons seksuele oriëntasie, goed wat ons definieer, wat vir ons sê wie ons is. Ons baie afgode wat ek en jy aanhang. Baie. Hoor hoe sluit ek myself by jou, by dit in. Ons mis die punt. Ons mis die punt. Daar is slegs een God. En in hierdie afgodery is ons eintlik besig om te sê, ons soek daai God. Maar hy is elusief. Want hy lyk nie soos ons nie. Hy praat nie soos ons nie. Hy dink nie soos ons nie. Hy is groter as ons. So nou reduseer ons hom tot al hierdie goed wat ons aanhang. So die eerste punt wat ek wil maak, en hier is ons jou huis toe as jy notas maak. Wie maak notas? Pietse Sondag aand storieetjie, maar ek het nou die aand 'n PowerPoint gehad. Gaan kyk na my laaste Sondag aand, daar was 'n PowerPoint. Vanaand is daar nou nie een nie, maar die eerste punt wat ek wil maak is, as jy God soek, gaan jy hom vind. Hierdie filosowe, hierdie areopagiese mense, hierdie areopagiete, het God gesoek en hulle het hom gevind. As jy God soek, sal jy hom vind, Hebreërs 11 vers 6. As jy na hom toe kom, asof hy bestaan, sal jy hom vind. Hulle het hom gevind deur Paulus, wat hom vir hulle kom wys het. Is dit nie profound nie? Hulle het nie besef hulle soek hom nie, maar daar is hierdie longing in hulle gewees om te verstaan, om sin te maak. En jy het 'n longing vanaand. Jy het 'n longing om sin te maak van jou lewe. Jy het 'n longing om sin te maak van alles wat rondom jou aangaan, om hierdie wêreld. Jy het 'n longing oor alles wat gebeur, om dit net deur een of ander bril en raamwerk te kan sien. Jy het 'n longing om te sien hoe moet jy jou lewe lei? En as jy God soek, as jy hom regtig soek, en ek wil jou vanaand challenge hiermee, soek hom. Gaan jy hom kry? Dis wat so profound is. Hy laat hom vind, al is hy 'n bietjie elusive. Want hy dwing homself nie af op ons nie.
as die wegkruipertjie koning. Al kruip hy nie rarig weg nie. Jy moet hom soek. My kinders speel heel tyd wegkruipertjie. Dis ongelooflik om te sien. Hulle laaf dit om mekaar te soek. En as ek hulle dag wil maak, dan moet ek saam met hulle wegkruipertjie speel. So ek maak nie hulle dag op hierdie oomblik nie, want ek speel nie gereeld wegkruipertjie saam met hulle nie. Maar toe hulle klein was, het ek het baie gedoen. Dan sal ek wegkruip en dan moet hulle my kom soek. Hulle het geweet ek is daar. As hulle my kry, is dit 'n massive ding. God laat hom vind. As ons hom soek. Maar as ons apaties is teenoor hom en ons is vasgevang in ons eie afgodery, dan mis ons hom. Die tweede ding wat ek dink belangrik is, is so die eerste keer hy laat hom vind. As jy hom soek, gaan jy hom vind. En die tweede ding is God is naby. God is naby. Hy is nie iewers anders nie. Hy is nie weg nie. Jesus is iewers anders. Die Griekse gode is altyd op 'n ander plek. En elke nou en dan openbaar hulle self. God openbaar homself deur sy seun Jesus Christus. En die gees van Jesus is binne my en jou. Hy is by ons. Hy is hier. Hy is naby. So dit wat jy soek, is nie iets anders nie, is by jou. En nou kan ons God ken. Hy is nie meer die onbekende God nie. Hy is nou die known God. En die known God is Jesus. Jesus laat hom vind. Jesus laat hom martel. Jesus laat hom doodmaak. Jesus staan uit die dood uit op. En in dit wys hy vir ons ware mens wees. Wys hy vir ons wat belangrik is in hierdie lewe. Vertel hy ons wat belangrik is. Gee hy ons 'n ander manier van dink oor die lewe. Sê vir ons wat belangrik is. En as jy jou lewe baseer op die God wat by ons is, naby aan ons is, na ons toe gekom het, uitgereik het na ons toe, dan gaan jou lewe verander. So hou op met hierdie afgodery. Hou op met al die goeders wat ons dink belangrik is. Jou geld is nie belangrik nie. Jou geld moet werk vir ander mense. As jy besig om in hierdie tyd te saai, en ek praat nie net van kerk toe nie, die kerk is baie dankbaar, die kerk versprei dit wat jy gee in elk geval, maar is jy besig om in hierdie tyd jou geld weg te gee? Is jy besig om in hierdie tyd buite jouself te leef vir ander? Is jy besig om in hierdie tyd hoop te spreek? Of is jy besig met allerhande drek? En ek praat van drek. Allerhande drek teorieë te versprei. Vaderland, hou op daarmee. Hou op 'n klomp snert praat oor 5G en oor vaccines en oor allerhande snert. Hou op daarmee. Asseblief in Jesus naam. En begin praat oor Jesus Christus, die hoop vir die wêreld. En ook nie die Jesus wat ons gaan red in die wolke in die heeltyd en ons gaan wegvat uit hierdie evil plek uit nie. Ek praat van die Jesus wat heers oor hierdie wêreld en die Jesus wat in hierdie wêreld 'n nuwe koninkryk tot stand bring deur my en deur jou. Ek praat van daai Jesus. Ek praat van die Jesus wat nie 'n rasis is nie. Ek praat van die Jesus wat nie wit is nie. Ek praat van daai Jesus. Ek praat van daai Jesus wat ons almal is. Soos wie ons almal lyk. Hy is by ons. Hy is met ons. Hy is hier.
Paulus kom skets vir ons 'n prentjie van wie God is. En die crescendo van Paulus' story is Jesus het die dood oorwin. En daar lê ons hoop. As jy hom soek, sy hom vind, hy is naby aan ons. Hy lewe. Hy het opgestaan. En in dit skets hy vir ons 'n prentjie van die dood wat dood is. Dood is dood. Jou situasie is nie dood genoeg nie. Jou situasie is nooit dood genoeg nie. Jou situasie is net so dood soos wat dood kan wees. En nie dood genoeg vir Jesus om dit lewendig te maak nie. En as dit die moeite werd is in sy oë om dit lewendig te maak, dan sal hy dit lewendig maak. En hy weet hoe belangrik dit vir jou is, en hy weet hoe swaar jy kry, en hy weet hoe jy ly, en hy sal vir jou gee wat jy nodig het. Daar moet jou hoop wees. Om te bid, Here, gee my wat ek nodig het. Wat van jy begin bietjie so bid, eerder as wat jy net heeltyd bid, Here, dit is wat ek wil hê. Want wat jy kry, gaan jou altyd leer laat, as wat jy gedink het dit gaan doen. As jy dit wil gehad het. Ek onthou, ek vir Lise, vir een van haar verjaarsdae, ek dink, of een van die Kersfeeste, het sy vir Vader Kersfees gevra vir 'n pophuis, en ek dink sy was 4 of 5. En toe sy die pophuis kry, is dit 12. Dis toe nou nie so amazing nie. Ek het 3 ure gevat om hy pophuis aan mekaar te slaan, hy is nou nog in haar kamer. Het is nie so vinnig maklik van hom ontsla raak nie, maar ek wil eintlik 'n trampolien gehad het. Ek wil eintlik 'n groter engine in my kar gehad het. Ek wil eintlik in 'n ander huis gebly het. Ek wil eintlik 'n ander kleur couch gekoop het. My TV moes eintlik groter gewees het. Ek wil eintlik meer geld verdien het by die nuwe werk. Ek wil eintlik nader aan die huis gewerk het. Want wat ons wil hê, laat ons altyd leer. Maar wat God wil hê, maak ons vol. Ons soek God. En die opstandingskrag wat hy bring, gee ons lewe. Paulus los hulle. En party glo en party glo nie. So hier lê jou uitkoms. Glo. Glo hy het opgestaan. Hier lê jou uitkoms. Glo hy is wie hy sê hy is. Hier lê jou uitkoms. Glo dat hy jou sal beloon as jy hom soek. Hier lê jou oplossing. Glo dat hy die beste weet. Glo. Wat het jy om te verloor? En as jy glo, word jou lewe vervul. Dit beteken nie, jy is alles 10-4 en alles is amazing nie. Wat is die alternatief? Om soos die stoïsyne te sê, daar is niks nie. Daar is geen hoop nie. Die alternatief is, om fatalisties na die wêreld te kyk en te sê, niks gaan verander nie. Niks gaan beter word nie, daar is geen hoop nie. Ek sou sê, dis beter om te glo. Kom ons bid. En dis vanaand mense wat regtig behoefte het, ek weet dit. Jy het behoefte. Nader tot hom in geloof. Ek gaan nou soos Paulus wees. Jesus het opgestaan uit die dood uit. Daar is jou hoop. Here, dankie dat ons U kan ken en in verhouding met U kan wees. Dankie dat U lief is vir ons. Dankie dat U uitreik na ons. Dat U self gee vir ons.
Dankie vir u goedheid en guns op ons lewens. Here, ons kom na u toe vanavond in geloof. Asof u daar is. En ons sê, ons het u nodig. Ons het die oplossing, ons het die uitkomst nodig. Here, geef vir ons wat ons nodig het. Want ons glo het opgestaan uit die dood uit. Dankie vir die liefde. Dankie dat jy nie iewers anders is nie. Dankie dat jy by ons is. Dat jy saam met ons deur die tawwe tyd stap. Dankie dat jy vir ons is en nie teen ons is nie. Dankie dat jy aan ons kant is. Ek loof jy daarvoor. Here, vanavond bid ek vir elkeen wat behoefte het. Ek bid dat jy sal voorsien op bonatuurlike wyse. Ek bid dat jy sal ingryp daar waar ingrepe nodig is. Ek bid dat jy sal voorsien daar waar voorsiening nodig is. Ek bid dat jy sal stroop daar waar daar stroping nodig is. Ek bid dat jy sal skaaf daar waar daar skaving nodig is. En ek bid dit in Jesus naam. Dankie dat jy ons nooit los nie. Amen. Broers en susters, bless julle. Mag julle 'n wonderlike week hê. Mag julle hierdie week ervaar en beleef hoe naby aan julle is. En mag julle sy stem hoor. En mag julle sy hande en voete wees. Mag daar 'n roeping wees of 'n oproep wees tot aksie vir jou hierdie week. Ek challenge jou. En ek bid dit oor jou uit. Dat hy hierdie week na jou toe sal kom en jy sal roep tot aksie. En dat jy sal oorgaan tot aksie. Dat jy sal doen wat nodig is om te doen, om te wys dat hy lewe. Daar sal altyd genoeg wees, ek wil dit net sê, hy is 'n onuitputbare bron, hy sal altyd vir jou sorg. Jy sal altyd genoeg hê. En as jy nie nou baie het nie, en as jy te min het, en jy voel jy te min, vra vir hom vir meer, so dat jy genoeg kan hê, of vra vir hom om vir jou te wys dat jy actually genoeg het. Daar is mense met behoefte daar buite. Ek is baie bewus daarvan. As jy behoefte het, kontak ons gerus, asseblief. Praat met ons. Praat met die kerk, die WhatsApp, die gemeente, WhatsApp my, WhatsApp vir Matthys. Ons wil help, so ver as wat ons kan. Kom ons help mekaar in hierdie tyd. Bless jou, vrede en voorspoed.